bowing here, I find my rest. Goeiedag, dit is 'n voorreg om vandag hier saam met jou te kan kuier. Mag ons vandag hoor wat die Here deur sy gees vir ons elkeen wil sê. Kom ons word vir 'n oomblik stil en dan roep ons die naam van die Here aan. Here, dankie vir hierdie geleentheid. Dankie dat U hier is by elkeen van ons, ook hulle wat kyk. En mag U ons ontmoet. U in U grootheid en ons in ons kleinheid, in Jesus se naam. Amen. 'n Paar Sondae terug het ek 'n heerlike gesprek met my belydenisklas gehad. Ek het aan hulle die vraag gestel: het ons God regtig nog nodig? Nie postmoderne tyd waar ons leef, waar die wetenskap kennis ontplof, wat ons al hoe meer analiseer en ontdek rondom die wetenskap, biologie, aardrykskunde, die groter kosmos. Die vraag, het ons God regtig nog nodig? Ek het hierdie vraag aan die jong mense gestel en hulle het onmiddellik geantwoord, ja, seker nou maar die regte antwoord wat hulle weer die dominee graag wil hoor. Ja, dominee, nee, ons het God nodig. En toe sê ek, nou motiveer julle antwoord. Hoekom sal julle sê het ons God regtig nog nodig? Hulle sê, ons het God nodig om vir ons te sorg. Ons het God nodig om vir ons te voorsien. Ons het God nodig om ons te help met probleme. Ons het God nodig ter wille van ons toekoms. Ons het God nodig om ons deur moeilike tye te dra. Ek doen toe met die groep 'n welvaarttoets. Baie jare gelede het ek hierdie toets raak gelees in 'n jeuggerigte boek. En ek vra toe aan hulle die volgende 5 vrae. Die eerste vraag is: wie van julle, en doen dit by wyse van handopsteek, wie van julle het meer as 1 stel onderklere in jou kas? Middellik het hulle gefrons en almal het natuurlik hulle hand opgesteek, want ons het almal meer as 1 stel onderklere. Ek vra hulle toe 'n tweede vraag en dit is: wie van julle het 'n paar skoene in jou kas? Hulle glimlag en steek mos hulle hand natuurlik op. Die derde vraag is: wie van julle het toegang tot 'n vervoermiddel wat julle kan vervoer van punt A na punt B? Het sy dit nou 'n motor by die huis is of toegang tot publieke vervoer? En onmiddellik steek hulle ook hulle hande op. Die vierde vraag is: wie van julle het meer as 1 kossoort waarvan jy kan kies as jy aan die tafel sit en opskep? Meer as 1 dus. En hulle steek hulle hande op. Ek vra hulle toe die vyfde vraag: wie van julle het 'n toekomsverwagting dat jy eendag kan gaan studeer of vakopleiding te kan doen? Wie van julle weet julle gaan universiteit toe gaan? Of weet jy sal 'n beroep gaan beoefen en jou daarvoor gaan kwalifiseer al weet jy nie nou presies wat dit gaan wees nie? En almal steek hulle hand op. Ek sê toe vir hulle die volgende: baie, baie geluk. Julle is deel van die 10% top ryk jong mense onder die ouderdom 18 jaar in die wêreld. Want jy sien, as jy op ten minste 3 van hierdie vrae ja antwoord, en jy is jonger as 18 jaar oud, dan is jy inderdaad, vergelyking met die statistieke oor die hele wêreld, deel van die top 10 rykstes
in die wêreld. Die top 10 rykstes in die wêreld. Toe sê ek, julle antwoord tot my oorspronklike vraag. Kom, dink julle het ons vir God nodig? Het alles te doen in hulle antwoorde om net nog meer van hierdie top 10% te ervaar. Net meer seëninge, net meer sekerheid, net nog beter en nog meer. Dat die Here vir my sal sorg, dat die Here my sal help met probleme en my deur moeilike tye sal dra, dat die Here vir my 'n toekoms sal gee. Met ander woorde, hulle antwoorde het openbaar dat hulle van mening is dat hulle God nodig het om hulle nog meer te seën, sodat hulle net nog meer van die vettigheid van 'n ryk jong mens lewe kan ervaar. Sjoe. So selfsugtig nie. Op daardie punt het ek gesien hoe hulle koppe laat sak en hoe ek hulle aan die dink sit oor hoe hulle oor God dink en oor hulle nodig, die nodigheid wat hulle koppel aan God vir hulle lewe. Dis 'n relevante vraag. Het ons God regtig nog nodig? Want ons is so selfvoorsienend in ons sekuriteite. Ons het huise, ons het 'n motor of motors. Ons het klere. Die koskas is vol. Ons eet lekker. Ons het 'n mediese fonds, pensioenfonds. Ons maak voorsiening vir ons ou dag. Ons het polisse, ons het anniteite. Ons het baie om te eet en baie om te drink. Ons beoefen ons sport en ons stokperdjies. Dat ons deel is van die middel tot hoë vlak inkomste groep. Net die feit dat jy toegang het tot internet, dat jy na hierdie YouTube video kan kyk, bevestig dat jy eintlik deel van die ryk mense is. Daarom is die vraag so relevant. Het ons God regtig nog nodig? Ek nooi jou om die volgende teks in die hand te kry. Dit is Matteus 5. Ons gaan saam lees Matteus 5 vers 1 tot 3. Voordat ons saam lees, kom ons buig ons hoofde in gebed saam. Here, breek hierdie woord vir ons oop, sodat ons nie net kan hoor nie, maar deur die Gees sal luister. Maak jy die woord, Here, vir ons so konkreet en aktueel vir ons elke dag se lewe. In die naam van Koning Jesus. Amen. Matteus 5 vers 1 tot 3. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en hy het gesê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Daarna volg nog 7 sulke geseënde uitsprake. Jy kan dit op jou eie tyd verder gaan lees. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Die Bybel vir almal, wat uiteindelik maar herdruk is van die Bybel vir dowes, wat abstrakte begrippe so konkreet as moontlik probeer verduidelik, lees soos volg. Mense wat weet
Hulle het vir God nodig. Is gelukkige mense. Want God wat in die hemel is, is hulle koning. En dan die ou vertaling. Salig is die wat arm van gees is. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Gelukkig is hulle wat weet dat hulle God nodig het. En salig is die wat arm van gees is. Rondom die arm van gees lees ek in 'n kommentaar die volgende, en ek wil dit vir ons maar in Engels lees. Arm van gees verwys na a poor spiritness. To be humble in your own eyes. To come off from all confidence in our own righteousness and strength. That we may depend only upon the merit of Christ and the spirit and grace of Christ. Om van onsself gestroop te wees, ons eie regverdigheid, ons eie geregtigheid, wat ons so vir onsself toeëien. En al die meriete wat ons vir onsself stel, om uiteindelik te sê, ek maak net staat, en ek is net afhanklik van wat Christus vir my gedoen het, en sy gees binne my. Ware lewensgeluk, ons kan dit ook saligheid noem, is wanneer ons weet, ons het God regtig nodig. Maar dan nie die selfsugtige motiewe. Ons het hom nodig om nog meer vir ons te gee en vir ons te sorg dat ons net nog lekkerder kan lewe nie. Nee. Hier het lê 'n bietjie wyer en dieper as dit. Ek het God nodig vir my verlossing. Verlossing van sonde, verlossing van die oordeel en straf wat ek verdien vir my sondige lewensbestaan. Om my te verlos van die dolk van 'n skuldige gewete en skuldgevoelens wat my die hele tyd hier binnekant kastei. Ek het God nodig ter wille van my hemelse burgerskap. Ek het God nodig vir 'n sinvolle, betekenisvolle lewe, 'n saakmaak lewe. Ek het God nodig vir die ervaring van sy onvoorwaardelike liefde. Ek het hom nodig vir sy liefde binne in my wat soos 'n fontein uitborrel in al my interpersoonlike verhoudings. Ek het God nodig vir 'n veerkragtige en steeds groeiende verhouding met hom. Ek het God nodig vir oorwinning van sonde en die verkeerde in my lewe. Ja, ek het hom nodig om vir my te sorg en te voorsien in my aardse behoeftes. Maar dis nie net dit nie, maar dit ook. Ek het God nodig om sy wil te ken. Ek het hom nodig om sy wil te gehoorsaam en aan die hand daarvan te leef elke dag. Ek het God nodig om my te laat staande bly teen die versoekings van die bose. Ek het God nodig ter wille van oorwinning oor my eie liste en begeertes van my ekkigheid, my eie ek. Ek het God nodig om elke dag voluit te leef, asof dit my laaste dag is. Ek het vir jou twee belangrike vrae. Het jy God regtig nodig? En dan, hoekom sê jy so? Wat is jou motiewe? Vir watter antwoord jy ook al gee op die vraag, het jy God regtig nog nodig in jou lewe? Gaan dink 'n bietjie hieroor. Gaan mediteer hieroor en as dit nodig is, gaan worstel
hieroor. En as jy wil, bid hieroor. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, dit is so belangrik ter wille van ons saligheid en om as geseëndes te lewe, dat ons leeg word van onsself, dat ons ons arm van gees sal kan erken, dit in die gesig staar, dit in die oë kyk en dit ook vir u te sê. Heilige Gees, kom openbaar u aan ons, ook in hierdie saak, sodat ons nie so selfsugtig, vol van onsself, selfversekerd, selfsugtig, deur die lewe gaan, om net aan die einde te kom en te sê, ek het dit gemors. Hoor ons gebed in Jesus se naam. Amen. Nadat ek nou die seën gaan uitspreek, gaan ons luister na 'n lied. En ek nooi jou, al ken jy die lied nie, luister na die woorde, dit sal ook op die skerm verskyn. Dis 'n lied met die titel Lord, I Need You. En daarna sal die gemeente se aankondigings verskyn en ook die lys van die lidmate wat verjaar. En dan ook 'n woord van gelukwensing aan almal wat vandag en in die komende week verjaar. Mag die Here vir julle 'n wonderlike, wonderlike nuwe jaar gee, vol geleenthede om hom te dien as 'n geseënde van God. Ek wil julle graag seën met hierdie seënbede. Geseënd is jy wat weet hoe nodig jy vir God het. Amen. Bowing here, I find my rest, and without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you.
temptation comes my way. And when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. And when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope.